die staan in naast of warme pot in wat kinderlik word. Baie skerp in die hand. En Massamini van vorentoe. Hierdie manne maak die pad lekker op die kant. Die mens kan uit die eerste 5 manne uitkom. Hou hulle gerust op. 3 manne van Gendel. Elke paar vorentoe. Hulle is lekker afstak. Is het 52, is het 53, is het 54. Dat is elke paar man met manneklaar staan. Snijden voor die weekbal. Hendrik Herbs. Uitgeroep, ja, maar ook al waar die potgieter op. Daar komt Warnewel voorbij geskyk. Potgieter uit voorbij geskyk van die man van vorentoe. Die gaan hier voor Goudsaber en Brons gaan. Die man van vorentoe zit nog steeds daar. Massamini is uit mekaar. Daar komt Warnewel potgieter van Kintemel. Voorkant is het in 19, 20, 21 en 22 is het tijd van Paramas 1, 2, 5. Warnewel potgieter en die man van vorentoe, Massamini. Potgieter en Massamini in elke kans uit. En hij is nog niet in de bal van iemand van meneer van Gemaas van die buitenkant voorbij. Hier is hij. Kom eens kijken eens naar de potgieter. Dat is Kerken. En kijk wat gebeurt hier van iemand van meneer van Gemaas van die buitenkant voorbij. Verenigde Gemaas